Ek sien uit na die fliek, maar ek is bang hulle gaan te lank vat. Ek sou graag wou gehad het die fliek moet soos baie binnekort uitkom. So, daar is 'n teorie. Daar is 'n teorie. Ook die van ons wat soos ek te veel opgelet het. Aan die einde van die reeks, wys hulle mos nou die foto's van Bailey en Conrad Kerstyd. En ek was aanvanklik soos, ek verstaan nie hoekom ons hierdie foto's, dis nie, ek wil die ring sien, want ons Show weet me the wedding. Ons weet wat nou gaan gebeur. Ons weet hulle gaan, soos in die boeke, raak hulle verloof en hulle gaan trou. Dit gebeur wel in die epiloog gedeelte van die boek, aan die einde van die derde boek. So nou is daar mense wat sê die fliek, ons gaan almal verras wees, die fliek is al klaar gemaak en hy gaan nou Kersfees uitkom. Ja, dis 'n teorie, want hoekom nou daai Kersfeesfoto's deel? Hoekom nou die Kersfeesfoto's deel? Ek dink jy dink dalk te diep in. Nee, maar toe ook, Dis wag, besig om haar brein te ook. breek. Want ook Ek is so opgewonde nou. Ek kan nie help nie, maar julle algoritme is net vol van hierdie goed ook. Toe die rolverdeling op Good Morning America was, die dag wat die laaste episode nou uitgesaai is, toe vra die een omroeper vir Jenny, wanneer kom die fliek uit? En toe sê sy, "Not next year." En die akteur wat Conrad speel, het nie lekker geweet waar om te kyk nie. So dit kan of 2027 wees, want dis nie 2026 nie. Sy het gesê not 2026, of ons kan almal 'n baie lekker Kersgeskenk hê en die fliek nou hê vir Ek Kersfees. hoop regtig dat Jenny Haan, Jenny. Ons wil Kersfees fliek kyk.